Ons lees die oordeenking vir 9 Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Voorkop. Ons teksvers kom uit Deuteronomium 6 vers 7 tot 9. Jy moet hierdie gebooie inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vaspind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkusyne en op jou stadspoorte. In 'n doopinligtingstuk van die NG Gemeente Stellenberg lees ek die volgende. Ons dink dikwels aan die doop as 'n gebeurtenis, maar die doop is eintlik 'n lewenslange reis waar tydens ons daagliks herinner word dat ons aan God behoort en dat hy elke oomblik van die reis saam met ons meemaak. Een van die vrae in die doopbelofte waarop die ouers moet antwoord is: beloof u om u kind te leer van God drie-enig? Geen kind van 'n gelowige ouer kan sonder die inspraak van die ouers en die groter huisgesin van gelowiges groot word nie. Ons is almal vir ons kinders se geestelike groei en welstand aanspreeklik. Die doop is nie 'n leë seremonie uit gewoonte nie, maar 'n werklike ontmoeting met die Here. 'n Kind mag nie bloot 'n Bybel in die hand gestop word en daarmee is die ouers se taak afgehandel nie. God moet 'n inwonende werklikheid in ons huise wees. Hy moet deel van ons leefwêreld en ons gesprekke wees. Die 33 vertaling vertaal die teksgedeelte hierbo as dat ons ons kinders tydig en ontydig aan God en sy beloftes sal herinner. Op die kusyn van 'n plaashuis se voordeur is die volgende woorde ingegraveer: Ek en my huis behoort aan die Here. Hierdie ouers leef hulle opdrag. Ek en my huis wil U dien, Here. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.